Gaan ons gesels. Ons gaan vanaand gesels oor dag, en dit is nou die derde dag, ons gaan vir jou wys hoe om faceless bemarking te doen, hoe om 'n inkomsteplan vir jouself uit te werk en wat van belasting. En Charlene gaan nou vir jou presies wys hoe werk belasting. Nou, in my geval, ek het so amper 2 jaar gelede, in September gaan dit 2 jaar gelede wees, toe sit ek een oggend 3 uur by die kombuistafel en ek vertel altyd hierdie storie oor en oor. En ek het gebid, want ek het myself bevind in 'n doodloopstraat. Ek het geweet daai maandeinde gaan ek nie al die rekeninge kan betaal nie. En ek was so benoud dat ek letterlik nie kon slaap nie en dit het vir nagte lank aangegaan. En daai nag het ek gebid en gevra, Vader asseblief help my. En daai volgende week het ek afgekom op 'n plan en ons gaan hierdie plan met julle deel vanaand. Nou is daar 8000 Suid-Afrikaners, 8000 gewone mense, net soos ek hier in Suid-Afrika, wat dit ook doen. En al 'n hele ruk lank, ek het net deel geword van dit. En ons het almal saam die Afrikaanse span begin. Nou A staan vir Afrikaans natuurlik nou, maar dit staan ook vir aksie, wat ons moet aksie neem, en dit staan ook vir Abba Vader. Maar iets wat ek geleer het daai tyd, is in my vorige lewe waar ek baie gesukkel het finansiëel, moet ek eerlik sê, het ek nie altyd gebid oor alles wat in my lewe gebeur het nie. Ek het baie van my besluite self geneem en was in beheer van my lewe. En toe ek besluit om te bid, toe begin dinge vir my verander. So ons begin altyd ons vergaderings met gebed. Kom ons sluit gou-gou ons oë, dan bid ons net gou-gou saam. Abba Vader, dankie vir die voorreg om vanaand saam te kuier. Vader, ons kom vanaand na U toe en ons kom vra. Hier is baie mense in hierdie vergadering, maar Vader, baie mense is vanaand benoud en ek weet hoe dit voel want ek was daar, Vader. Maar my gebed vir elke persoon wat vanaand na hierdie vergadering kyk is dat U vir hulle sal lei en dat U vir hulle wysheid en insig sal gee, en die plan wat U het vir hulle lewens vir hulle sal gee, sodat U wil kan geskied in hulle lewens. Vader, ons bid vir oorvloedige lewe oor elke familie wat hier is vanaand en elke familie wat hier verteenwoordig word en betrokke is. Laat U wil geskied, Vader, en help ons, Vader, om die regte besluite te neem. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Daar sê julle, so ons gaan vanaand gou vir julle 'n klomp interessante dinge wys. Nou teen 2030, ons het gisteraand daaroor gepraat, gaan triljoene dollars deur die digitale ekonomie vloei. Die vraag is nie of daar geld is nie. Die vraag is of jy 'n probleem oplos waarvoor mense wil betaal. Dis die vraag. So wat is die toestel wat die meeste gebruik word tans in die wêreld? Dit is die selfoon. Almal is op hulle selfone. En ons het gisteraand gepraat oor die feit dat die internet is nie noodwendig die geleentheid nie, maar die vermoë om 'n probleem op te los vir mense op die internet. Dit is die geleentheid en dis waaroor ons gisteraand gepraat het en vanaand weer. Nou, as jy iets skep wat 'n probleem oplos, dan bou jy 'n gehoor en jy leer hoe om te bemark. Dis wat gebeur. So, wat is een van die grootste probleme in die wêreld vandag wat jy kan help oplos? En ons het gisteraand oor hierdie interessante feit gepraat. Een van die grootste probleme reg oor die wêreld vandag, mense verdien te min geld. Nie net in Suid-Afrika nie, oral oor die wêreld. En dis 'n probleem, dis amper soos 'n pyn waarvoor ons verligting soek. En dit is wat veroorsaak het dat ek 3 uur die oggend by die kombuistafel sit en nie kan slaap nie. Want ek kan letterlik nie sien hoe gaan ons verder verby dit kom nie, want een of ander tyd gaan die baljoe kom, want ek en Frans, my kredietkaartskuld was so groot dat ek net nie 'n uitweg gesien het nie. En dit is waar baie mense is, by daai plek van ek het nie 'n plan nie, ek is benoud en die lewe is nie meer 'n vreugde nie, daar's nie meer 'n huppel in my stap nie, want ek is so bekommerd dat ek nie weet, en dan kan jy amper nie jou kinders meer in die oë kyk nie, want daai finansiële druk veroorsaak dat families baie swaar kry. Baie mense het verligting nou nodig en het nodig om so gou as moontlik op te stel en te begin geld verdien, en dis waar ek was. Ek was by 'n punt van, ek was bereid om 12 ure 'n dag, 10 of 12 ure 'n dag te werk. Ek sal my vingers werk laat die bloed loop vir my familie, maar gee net vir my iets wat vir my kan geld inbring, dat ek hierdie probleem kan oplos, want ek voel ek kan nie meer my kinders in die oë kyk nie. En dis waar ek persoonlik was en baie van ons. En as jy vanaand daar is, ons gaan vir jou 'n stukkie hoop gee. Nou die opsie wat ons gisteraand oor gesels het, is een opsie wat ons gedemonstreer het in die laaste 2 aande, is skep jou eie produk en aanlyn winkel. En Marika het gisteraand gewys hoe maklik dit is om op Systeme.io jou eie free online shop op te stel. Maar die tweede opsie waaroor ons nou met jou gaan gesels, is: gebruik 'n produk in 'n aanlyn winkel wat klaar werk, wat klaar sukses bereik het. En dis wat ons gou vir jou wil wys. So jy skep 'n produk, jy los probleme op wanneer jy dit doen. En dis mos maar eintlik waaroor besigheid gaan. Ja, enige besigheid, wanneer jy 'n produk skep en jy verkoop dit, los jy vir iemand 'n probleem op. Nike wat tekkies verkoop, het 'n probleem opgelos. Mense het 'n sportskoen gesoek wat gemaklik is, effektief is, waarin hulle hulle sport kon beoefen. En dis hoe Nike ontstaan het. So hulle het 'n probleem opgelos. Nou in die digitale wêreld kan jy opvoedkundige probleme oplos. Jy kan gesondheidsprobleme oplos. Marilou het 'n gesondheidsproduk geskep. Jy kan tegniese probleme oplos. Jy kan besigheidsoperasionele probleme oplos en apps create wat dit vir besighede makliker maak om hulle besigheid te doen. Maar nou gaan ek vir jou 'n interessante vraag vra. Hoe groot is die impak? Hoe groot is die impak wat ek gaan maak? So jou doel is om so gou as moontlik inkomste te genereer vir jou familie, en hier kom 'n bonus wat ek graag vir jou wil insit. Imagine jy kan 'n inkomste genereer vir jou familie, maar terwyl jy dit doen, help jy ander families ook in die proses. Imagine dit, want dis wat ons nou vir jou gaan wys. So imagine jy bring 'n oplossing vir ander families en jy verander die wêreld. Jy verander hulle wêreld. Want daai familie want dis hoe ek gevoel het in September 2024, presies net so, soos daai mense. En dan kom die konflik en die pressure, die druk kom in die huis in. So imagine jy kan vir families daar buitekant daai oplossing ding vir daai pa en daai ma wat daai probleem heeltemal gaan oplos. En dis wat ons nou vir jou gaan wys. So in plaas daarvan om 'n produk te skep en jou eie aanlyn winkel op te stel wat 'n klein probleem of twee dalk gaan oplos, wat van gebruik 'n volledige stelsel wat reeds mense se lewens verander reg oor die wêreld? En ek is so dankbaar dat ek hierdie gekry het, want dit is wat ek kon implementeer dadelik. Die volgende week het ek begin. Want in my geval, julle, ek stalleer perde, ek bly op 'n klein plaasie net hier buitekant Tzaneen in Limpopo. Ek het nie die ondervinding gehad nie. En ek sou heeltemal te oorweldig en angstig gewees het op daai stadium, want ek was. Dis jy op daai tyd vir my gesê het, "Begin jou eie online shop, design 'n produk," sou ek vir jou gesê het, "Nee, ek is nie daar nie," en ek is in elk geval te opgestres om iets nuuts te probeer. So ek het nie die tyd om self te leer hoe om 'n aanlyn besigheid te groei tot by wins nie, want ek wou instant sukses gehad. Wel, instant sukses ja, maar ek wou iets begin wat vir my maklik is. Ek was klaar te opgestres om nou nog op YouTube te gaan navorsing doen en uitfigure, okay, ek het 'n aanlyn shop, ek het 'n produk, maar hoe gaan ek hom bemark? Hoe moet ek dit doen? Verstaan, want ek het nie 'n idee gehad eers wat beteken die woorde digitale bemarking nie. En dis presies wat Michelle O'Neil vir ons kom oplos het. Sy het 'n produk geskep wat meer as 60 000 mense reg oor die wêreld se probleem oplos. En dis hoekom MSN haar genoem het among the top 10 self-made women wat 'n impak het in mense se lewens reg oor die wêreld. Want nou vind 60 000 mense reg oor die wêreld finansiële verligting met 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid, en dit is die produk wat Michelle basies geskep het. So in my geval het ek daai volgende week op hierdie produk afgekom op Facebook en dadelik in die werk gespring, dadelik gebel en gevra, "Verduidelik asseblief vir my, hoe werk dit? Kan dit my probleem oplos?" Min het ek geweet dat ek my hele lewe gaan verander. Want net daarna het ek dit reg gekry om te begin inkomste genereer van my selfoon af, en my benoude 3 uur oggendsessies het verander na slaap deur en word wakker met 'n lied in my hart, want ek het weeklikse kontantvloei en ek kon my skuld begin betaal. Julle, dis die wonderlikste gevoel. So hierdie is 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid, en die eerste keer toe ek dit kry, toe is dit vir my te veel om te verstaan. Ek het baie lank vrae gevra voordat ek dit kon verstaan. Maar wat lekker is, is jy moet net inplug en begin. Alles is letterlik klaar vir jou gedoen, en ek gaan nou vir jou wys hoekom ek so sê. Jy begin hierdie stelsel te bemark as 'n beginpunt. En later leer jy om jou eie produkte te skep. Nou in my geval is ek baie dankbaar daarvoor, want op daai stadium het ek nodig gehad om iets te kry wat klaar werk, wat vir my stap vir stap gaan leer, want ek is klaar moeg en moedeloos, klaar oorweldig en ek het net 'n oplossing nodig. So ek wil gou vir jou wys, daar's 6 inkomste opsies wat ek gou vir jou gaan demonstreer. En daai 6 inkomste opsies is per transaksie. Want die lekker deel, en ons het dit gisteraand genoem, is dat jy wag nie meer vir 'n maatskappy om vir jou kommissie uit te betaal nie, en jy het nie 'n maandeinde salaris nie, jy beweeg weg van dit af, want elke keer wanneer jy 'n transaksie het op jou eie online shop, of jou stelsel wat werk vir jou 24/7, het jy geld in jou bankrekening, want jou bankrekening is gekoppel. Dit bring vir jou weeklikse kontantvloei. So verstaan julle nou, hoekom sit ek nie meer 3 uur in die oggend en worry nie, want ek het nou weekliks geld wat inkom en baie keer selfs daagliks, want ek doen hierdie nou al lank al. So kyk gou-gou hierdie 6 inkomste opsies per transaksie en jy kan kies watter een van hierdie transaksies stel jy in belang en gaan vir jou werk. En dis eintlik so maklik en eenvoudig. So ek wil vir jou vra, gryp gou 'n stuk papier en 'n pen en maak 'n paar notas saam met my gou-gou. En die eerste een, die eerste opsie wat ek vir jou wil offer, gaan al 6 vir jou wys. En dan kan jy kyk watter een van hierdie 6 opsies gaan vir jou werk. Nou die eerste opsie wat ek vir jou wil wys is 'n 7-day free trial. Want jy's dalk nou op 'n plek wat jy voel, okay, ek wil net eers die water toets. Ek wil net eers kyk. Jy kan 'n 7-day free trial kry. Ons het 2 klaskamers. Ons het 'n wêreldwye ene waar daar 60 mense in is, 60 000 mense is wat saam met Michelle die Legacy Builder program gebruik. En dan het ons 1600 mense in ons Afrikaanse klaskamer en ek gaan nou-nou vir jou wys hoe lyk hy. En binne in hierdie klaskamer kan jy kom kuier. Jy kan kom leer wat is hierdie? Wat is passiewe inkomste, digitale produkte, bemarking? Al jou vrae gaan redelik hier beantwoord word. En hier gaan ons vir jou jou eerste plan gee. En jou eerste plan is hoe om 'n $100 te verdien in 7 dae. En dis eintlik so maklik en eenvoudig. Nou hierdie is nie 'n online shop nie. Dis net 'n ervaring binne in ons wêreld waar jy gou 'n kort kursus kom doen en kan sien hoe lyk dit binne in ons aanlyn klaskamer. En jy kan die geleentheid kry om jou eerste dollars te verdien. Want as jy iemand uitnooi om te kom kyk hoe werk hierdie klaskamer, en jy kan byvoorbeeld die hele familie uitnooi en sê, ouens, imagine jy maak gou 'n $100 hierdie maand, jou eerste $100, dis R1600, kom kyk gou-gou hoe werk hierdie. Jy stuur jou eie persoonlike uitnodiging link vir hulle, en as jy 20 mense uitgenooi het, kyk gou hierdie syfers hierso, het jy R1600 gemaak. So 20 maal $5 is 'n $100 en dis R1600. Nou as jy 50 mense uitgenooi het, het jy 50 maal 5, het jy eerste $250. So as jy vanaand voel, okay, ek wil net eers die water toets, dan is hierdie vir jou. Nou, kom ek wys gou-gou vir jou hoe werk ons klaskamer. Ek gaan actually gou daar ingaan. Dis so maklik en eenvoudig. Jy gaan 'n link ontvang van die persoon wat jou uitgenooi het. Jy klik op die link, jy vul gou al jou besonderhede in en jy gaan onmiddellik, dadelik kan inlog in hierdie klaskamer in. En hier gaan 'n hele nuwe wêreld vir jou oopmaak. So hierdie is ons aankondigings. Ons het hier byvoorbeeld aangekondig dat ons vanaand saam gaan kuier. En dan het ons 'n area waar ons het van al hierdie mense hier binne-in wat geld genereer, skryf gewoonlik hier wanneer hulle celebrate. En ek wil vir julle iets wys wat baie spesiaal is. Ek het dit gisteraand ook vinnig gewys. Marike Ellis het hier geskryf, alle eer aan Yahweh, want sy sê so naby aan my eerste miljoen knyp my. Dit klink nog steeds nie soos iets wat ek oor my lippe kan laat rol nie. Want sy's baie naby aan haar eerste miljoen rand en dis so opwindend. Nou as jy klik op die klaskamer heel bo, hierdie is ons aankondigings, dan maak 'n hele nuwe wêreld vir jou oop. En die eerste module heel links bo is 'n $100 challenge waar ons vir jou 'n plan gee om jou eerste $100 te kom verdien in die aanlyn wêreld. En hier is 'n klomp modules, alles is oop vir jou waar jy gaan leer hoe om digitale bemarking te doen en hoe werk hierdie Legacy Builder program wat ons doen. Hy's propvol stories, getuienisse en allerlei amazing inligting en jy gaan deel in al daai. So dis net so vinnige klein kykie in hierdie klaskamer en hierdie is 'n amptelike uitnodiging. As jy wil kom kuier, dan kom kuier jy saam met ons. Nou hier's die eerste opsie waar jy actually jou eie aanlyn besigheid kan begin en dit is die launchpad vir beginners. Hierdie is baie interessant. As jy $100 wil verdien per transaksie, 'n $100 is R1600, dan is hierdie opsie vir jou. As jy 6 kliënte het wat hierdie $100 program by jou koop, Dan het jy R10 000 genereer in inkomste. Daar's vir jou 'n R10 000 'n maand salaris. Nou, Michelle het die Legacy Builder program so opgestel dat alles wat jy nodig het om suksesvol te wees aanlyn is ingesluit in hierdie $100. Hy's net vir beginners in terme van opleiding, maar Michelle gee vir jou herverkoopregte. Nou, wat is herverkoopregte? Gisteraand het, nee, Dinsdag aand het Charmaine 'n baie oulike produk geskep. Sy het 'n kinder e-boek geskep. En sy kan nou daai kinder e-boek gaan verkoop op haar aanlyn winkel en Marike het gisteraand gedemonstreer hoe gaan jy daai winkel opstel. Maar daai produk kan net Charmaine nou verkoop. Maar Charmaine kan 'n stap verder gaan en sy kan master resale rights, herverkoopregte op daai e-boek gee en sy kan vir jou die reg gee om daai e-boek van haar wat sy geskep het ook te verkoop en jy kan kommissie verdien op dit. En sy kan natuurlik nou besluit, wil sy vir jou 30% kommissie gee op daai produk? Wil sy vir jou 50% kommissie gee op daai produk? Sy kan besluit. En dit is wat herverkoopregte beteken in die aanlyn wêreld. Nou, Michelle het 'n baie interessante ding gedoen. Sy het vir ons 'n herverkoopregte gegee op die Legacy Builder program wat 'n internasionale produk is, maar sy het vir ons 'n 100% profijt gegee in daai herverkoopregte. So in plaas daarvan dat jy 40 of 50% profijt kry, oh my word, kry jy 'n 100% profijt op daai produk elke keer wat jy hom verkoop. So dis 'n produk wat internasionale kredietwaardigheid het en dis hoekom 'n 60 000 mense reg oor die wêreld hierdie produk gebruik, want met een transaksie vat jy letterlik al die geld. As jy $100 transaksie het, is dit alles joune. Elke keer wat jy daai transaksie het en jy het geen uitgawes vir hierdie program nie, jy gebruik hom gratis. Nou hoor gou die interessante ding. Wanneer jy wil begin met hierdie Launchpad beginnerstelsel, gaan jy net een keer opstelkostes betaal, net een keer. En hoe doen jy dit? Jy koop jou program en dit is jou bemarker se 100% profijt en dis ook hoe jy jou 100% profijt gaan genereer op hierdie amazing produk. Die tweede stap is dan registreer jy met $39 op Michelle se stelsel. Dis ook 'n admin fooi. En dan jou derde stap, dan koop jy jou domein op GoDaddy om jou website te host en daai is al wat jy doen. Drie stappe. Nou daai 100% profijt gaan na jou toe as jy die program verkoop het. Die $39 gaan na Michelle toe, want wat se kry sy? Die $39. So dis hoe jy begin om jou eie aanlyn stelsel op te stel. Maar julle, vir my was dit 'n wonderlike kort pad geweest, want ek kon dadelik begin. Jy het geen uitgawes nie, jy het geen risiko nie. Nou, dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Alles is klaar vir jou gedoen. Jy kry ingesluit jou website. Selfs in hierdie beginner enetjie, dis die kleintjie. En hy leer net vir jou hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. Dis al wat jy daar gaan leer en hoe om te begin. Maar dis goed genoeg vir beginners. En hy gee vir jou $100 transaksies en 6 van hulle gee vir jou R10 000 se inkomste. So jy kry jou website, jy kry jou outomatiese stelsel met jou payment gateway sodat as jou kliënt jou betaal, kom daai geld in jou rekening in. Jy kry lewenslange ondersteuning en jy kry ook 'n e-learning program wat vir jou presies gaan leer om dit te doen, want dis wat ek nodig gehad het. Ek wou nie van vooraf gaan probeer uitwerk hoe werk digitale bemarking nie. Ek weet nie van julle nie, maar ek het nodig gehad dat iemand my hand vashou en stap vir stap saam met my loop en vir my leer. Nou, jou kliënte gaan jou betaal met PayPal, 'n debietkaart, kredietkaart of EFT en raai wat, daai geld kom direk in jou eie bankrekening in wat gekoppel is met daai stelsel. Al daai kan jy werk van jou selfoon af. So jy dra letterlik jou inkomste in jou sak, soos wat ek gisteraand gesê het. Jou content, jou kommunikasie, jou verkope, jou website, jou banking app, alles is op een plek. So dis jou eerste opsie. As jy $100 transaksies wil hê en eers net wil klein begin, dan is daai enetjie vir jou. Die volgende opsie is as jy $300 transaksies wil hê. Nou $300 is amper R5000 in Suid-Afrikaanse rand. Hierdie is plus en minus syfers, want die dollar verskil elke dag. As jy net 4 kliënte het wat daai $300 produk by jou koop, dan het jy R20 000 gemaak vir die maand. Vir my op daai stadium waar ek was, sou dit 'n Verskriklik baie geld gewees het, want dit was amper meer as my paycheck. My paycheck was altyd tussen 15 en 20.000. Nou het ek net 4 kliënte nodig en ek maak al klaar R20.000. En dit is die $300 passive daily pay blueprint wat Michelle aan mekaar gesit het. Nou ek wil gou vir julle noem, 30 mense in Suid-Afrika het al klaar oor R1 miljoen gegenereer. En een van hulle het actually begin met hierdie kleintjie, met die $300 program. Dis waar sy begin het. So jy kry hier ook ingesluit. Met almal van hulle kry jy jou webwerf, jou outomatiese stelsel, jou e-learning program en jou lewenslange ondersteuningsprogram. En hier is die volgende ding. Wanneer jy met hierdie stelsel begin, die kleiner stelsel is altyd gratis by. So as jy begin met die $300 stelsel, jy kry die kleintjie outomaties by. Hy's ingesluit. Nou in hierdie ene, hy verskil so 'n bietjie. Hier kry jy Michelle se besigheidsplan wat sy noem die Passive Daily Pay Blueprint, en dis 'n 2 ure per dag padkaart na daaglikse semi-passiewe inkomste. Ja, toe ek hierdie hoor dat ek gaan 'n 2 ure per dag werksdag volg, julle, toe is dit vir my yes. Daarin stel ek belang, want jou dag is klaar vol. So Michelle leer vir jou om in daai 2 ure vyf stappe te volg. En sy leer letterlik vir jou stap 1, stap 2, stap 3, 4 en 5. Dis al wat jy moet doen. Dis wat ek wou gehad het, want ek wou nie self gaan uitfigure, soos ek sê, op YouTube hoe om digitale bemarking te doen nie, maar hierdie 2 ure padkaart het vir my presies gewys, sonder dat ek enige ondervinding het, wat om te doen. Nou imagine dit op hierdie $300 stelsel. As jy 'n $300 sale elke keer het, ses van hulle, en jy het R28.000 gemaak en daai transaksies kom deur op jou selfoon. Nou die volgende ene is die Digital Mastery. Dis die 601. So as jy R10.000 wil maak met een transaksie, dan is hierdie ene vir jou. Want vier sulke transaksies sit jou in 'n posisie om R40.000 te verdien. En dis baie geld. Met vier kliënte. Daar's 'n see van kliënte daar buitekant in die wêreld, maar jy het net vier nodig om daai 40.000 te maak. Nou wat leer jy? So hierdie ene is 'n bietjie groter program. Hy leer vir jou die kuns van digitale bemarking. Michelle het binne 'n paar maande het sy haar eerste miljoen dollar gegenereer. En daai plan wat sy daar gevolg het, is goud werd. Want daai plan werk. En sy gee daai plan vir jou binne in hierdie Digital Mastery. So sy leer vir jou wat om te doen en wat om nie te doen nie. Jy bou jou personal brand. Sy leer vir jou wat dit is en jy leer om affiliate marketing te doen. Jy leer om advertensies te bou en dis 'n kort pad. So dis 'n shortcut as jy nie al daai moeite wil hê nie, is dit die metode om vinnig in te kom en jouself op te stel dat jy binne jou eerste week jouself in 'n posisie plaas om so lank al jou eerste inkomste te genereer. Nou baie bemarkers maak nie noodwendig geld in hulle eerste week nie. Ek het nie in my eerste week nie, maar ek het in my eerste maand my eerste geld gegenereer. Dit verskil van persoon tot persoon. Party maak eers in hulle tweede of hulle derde maand daai eerste geld, want hulle vat langer om te leer. Jy kry 'n e-learning reeks wat vir jou presies leer hoe jou stelsel werk, en hoe vinnig jy dit doen, hang van jou af. Maar kom ek wys gou vir julle. As jy vanaand besluit dat jy wil begin met hierdie $600 stelsel, wil ek gou vir jou wys hoe vinnig is dit. Die oomblik wat jy jou stelsel koop, onthou, jy koop hom een keer, jy stel jouself op en die volgende keer wanneer jy jou eerste sale het, maak jy jou geld terug. So daai $600 gaan jy terugmaak met jou eerste transaksie, want jy vat 'n 100% profijt. Nou wanneer jy vanaand daai stelsel koop by jou bemarker en jy skakel in, gaan jy onmiddellik kan begin, dadelik. En dis so vinnig soos, ek wil gou vir jou wys, as jy inlog in jou stelsel in, dan lyk hy so. Dis hoe hy lyk. En daar's die Digital Mastery stelsel, daar's die $600 stelsel. So jy kan letterlik binne sekondes, en dis wat so wonderlik is van automations, want jy koop die produk en hy word onmiddellik aan jou afgelewer. Jy klik op 'n link, jy het hom dadelik. Jy kan op jou rekenaar of op jou selfoon, as jy wil, kan jy dadelik gaan inlog. Nou kyk gou hoe amazing is hierdie, hele. Heel bo is daar "Start here". Dan is daar "How to launch your website setup, start creating your empire, marketing and social media, TikTok shop, jou discovery, how to find and attract your ideal customer." Daar's alles wat jy nodig het. Alles wat jy nodig het, en jy gaan daardeur absoluut in jou eie tyd. So jy log dadelik in, jy kan dadelik begin met jou besigheid en jou website setup, alles is daar. So jy moet letterlik net in plug and play, en as jy bang is dat jy nie kan in plug and play nie, dan gaan jou mentor jou iemand vir jou aan jou voorstel wat jou gaan help om jou website op te stel. Ons kan daai vir jou doen. Jy hoef dit ook nie eers self te doen as jy wil nie. Binne in ons klaskamer is daar ook 'n lang lys mense wat vir jou presies gaan wys hoe om dit te doen. So daai is die $600 een. Nou as jy $900 transaksies wil hê, dan is hierdie een vir jou. Nou dis die een waarmee ek begin het toe ek begin het in September 2024. Dis R15 000 met een transaksie. Een transaksie. En as jy 4 sulke transaksies het, het jy R60 000 gemaak. Dit is 'n enorme, enorme. Nou op die stadium toe ek begin het, het ek nie gedink ek gaan ooit hierby uitkom nie, maar ek het verby dit gegaan, want Michelle leer vir jou stap vir stap daai plan wat sy gevolg het om suksesvol te wees, en jy het dit op 'n goue skinkbord vir jouself. Nou jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt en later leer jy om jou eie produk te skep. Nou hierdie spesifieke ene, die $900 program, dis die een wat vir jou gaan leer hoe om jou eie produkte te skep. So jy bemark hierdie stelsel en dan groei jy, want jy moet eers leer om te bemark. Wanneer jy jou eie produk skep, dis wat my bekommernis was. Ek sou nie geweet het hoe om dit te bemark nie. Ek het 'n plan nodig gehad. Maar hierdie program gee vir jou die program en leer ook vir jou. Kyk die inkomste strome wat jy kan skep hier uit. Hierdie $900 program leer vir jou om affiliate marketing te doen, jou eie produkte te skep, social media te monetize, ander besighede te bemark as jy wil, en ook om digitale dienste te verskaf en dit te monetize dat dit 'n inkomste word vir jou. So jy kan met hierdie ene soveel inkomste strome skep soos wat jy wil. Nou ek het gisteraand gewys en ek gaan vir die van julle wat nie gisteraand hier was nie, gaan ek net so vinnig wys. Hier is jou stelsel. En as jy kyk op jou stelsel, het jy 'n ekstra bonus by wat Michelle vir ons daar gesit het. En daai ekstra bonus, as jy hom oopmaak, jy klik op view product en extra bonus, hy maak oop, is daar vir jou 200 digitale produkidees. En in daai program leer jy om daai produkte te skep, maar daar's 200 idees vir jou. So my gedagte vir myself was gewees, Renet, leer net eers hoe om bemarking te doen en dan kan jy later jou eie digitale produkte gaan skep. Nou hier kom die volgende een, julle, en dis die $1400 bundle pack. Dis die favourite op die oomblik. Dis die nuwe vlaggenskap wat ons reg oor die wêreld met Michelle en rukkie terug gelanseer het. En as jy 'n $1400 per transaksie wil verdien soos Ramona wat gisteraand gepraat het, dan is hierdie ene vir jou, want jy maak R23 000, ongeveer plus minus, hang af waar die dollar is, met een van hierdie transaksies. En jy het net 4 kliënte nodig in die wye wêreld daar buitekant. Onthou, jy bemark internasionaal. Jy het net 4 kliënte nodig om R92 000 te maak. Oh my word. Dis verskriklik baie geld. Dit sit ons in staat, nou hoef ons nie meer te worry of die baas Desember vir my 'n verhoging gaan gee nie, want ek kan my eie verhoging skryf. Ek is nou in beheer van my finansies. Ek bepaal my eie inkomste. Nou hierdie ene, julle gaan julle wys hoekom is hy die favourite. Hier leer jy alles wat jy leer in die $900 program, naamlik om die program te bemark, al daai extras te doen. Maar hy gaan 'n stap verder. Julle het gesien dat AI is nou besig om die wêreld oor te neem. Alle besighede moet nou so vinnig as moontlik outomatiseer, anderster gaan hulle verloor, because you snooze you lose. Die wêreld is besig om outomaties te gaan. En almal wat nou leer om AI te gebruik, gaan regtig 'n groot voordeel hê. So in hierdie program leer jy om AI te gebruik om al jou inhoud te skep. Jy kan selfs vir jou 'n AI clone skep om in jou video's te verskyn en om jou images te doen. Jy gaan leer om met AI inhoud te skep, jy gaan leer om advertensies te skep, jy gaan leer om faceless en video's te maak en jy gaan ook leer om AI te gebruik om jou eie produkte te skep. So hierdie een leer vir, hy's regtig op die volgende vlak, want hy gaan vir jou leer om tegnologie te gebruik tot jou voordeel. En as jy begin, is daai nog so bietjie groot. Dis hoekom dit goed is vir party ouens om op die beginner te begin en hulle self later op te werk. Maar ek het in die week twee kliënte gehad wat gevoel het hulle wil dadelik begin met hierdie ene. Hoekom? Want dit sit jou dadelik in 'n posisie om dadelik 'n $1400 sale te hê met 'n transaksie en daai groter inkomste te genereer. So, dis die groot $1400 stelsel. Nou, onthou nou, die stelsel wat jy koop, of wat jy vanaand wil begin, alles onder hom is ingesluit. So hierdie $1400 stelsel het al die ander stelsels ingesluit, die 900, die 600, die 300 en die 100 ook. So jy kry alles ingesluit met hierdie ene. Nou het jy 5 verskillende programme, produkte wat jy kan verkoop daar buitekant. So julle kies 'n stelsel vir jou droominkomste. En dis waar ek was toe ek gekyk het na die program. Nou in my geval het ek besluit, ek wil met die grootste stelsel begin op daai stadium wat die $900 was. Die 1400 is die nuwe een, ek het ge-upgrade, want ek wou dadelik, ek was in soveel moeilikheid dat ek gevoel het, hoe vinniger ek 'n groter inkomste kan genereer, hoe beter vir my. En dis hoekom ek toe begin het met die $900 stelsel. En ja, ek het in my eerste maand daai stelsel verkoop en my geld teruggemaak. So, jy koop jou stelsel een keer en jy kry master resale rights op hom, herverkoopregte op hom en jy kan hom oor en oor verkoop. Jy het nie weer 'n uitgawe nie. Die beste deel vir my, toe ek hoor dat ek kan dadelik begin, toe dink ek, okay Renet, nou moet jy jou familie uit die moeilikheid uithaal. Nou moet jy alles gee en nou het as jy hierdie het tot jou beskikking en jy leer om dit te gebruik, as die ander dit kan doen, dan moet jy dit ook kan doen. So, gewone mense vind finansiële verligting, want dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. En dit verander letterlik mense se lewens reg oor Suid-Afrika en oor die wêreld, julle. Nou, uit die 1600 mense uit in ons klaskamer uit in, is daar die mooiste stories. En hierdie foto's wat jy hier sien, is almal mense wat, net soos ek, ook benoud was en besluit het, ek soek 'n tipe van 'n shortcut. Nou, ek wil julle vanaand gou voorstel aan Retief Kirsten. Hy is daai pappa, en hy so rukkie terug in een van ons webinars gebruik, en toe gebruik ek hierdie selfe bladsy, want dit is vir my so mooi. Hy is daai pappa wat besluit het genoeg is genoeg, en ek wil hom gou aan die woord stel om net gou 'n stukkie met julle te deel. Retief, is jy hierso? Ja, Renet, ek is hierso. O, jy! Jy, Retief, ek gaan oorhandig aan jou. Vertel net so 'n bietjie van jouself en daai mooi storie van jou. Ag, dankie Renet, dankie dat ek hier kan wees. En ja, julle het nou al daai 6 opsies sien, dit is life-changing. So, vir die wat my nie ken nie, ek is Retief Kirsten, doodnormale pa in die Kaap. En ek was ook daai pa gewees wat elke dag gestres het, as die einde van die maand kom, wat nou, want die finansies is net nie daar nie. Maar my groot kicker gewees was, ek het by my lesenaar gesit en werk eendag en ek kom na my, of my seun kom na my toe. Nou, maar my seun is 'n rugby fanatikus. Hy eet, slaap, drink, poep rugby. Hy doen alles rugby en hy het na my toe gekom met sy stuk en 'n bal. En op daai oomblik toe vra hy nou vir my, maar pappa, dis stuk en kyk asseblief vir nuwe een kry. En ek moes soms sê, nee my seun, sorry, ek kan net hierdie maand nie. En jy weet daai teleurstelling wat jy in jou kind se oë sien, dit maak seer. En ek het geweet, ek moet iets doen. Ek moet iets verander om ons uit hierdie situasie uit te kry. En ek het hard gebid, Renet, ek het baie hard gebid. Maar die dag het aangegaan, van die werk af kom en kom by die huis en ek gaan sit daar op die bank en soos baie van ons paas en ma's, net om daai stress relief te kry en jou gedagtes van die stres af te kry, doen ons maar hierdie doomscrolling op ons foon. En ek kyk op sosiale media en ek sien hier kom 'n vrou op wat praat van 'n dollar inkomste in Suid-Afrika van net 2 ure 'n dag en ek dog whatever. Want ons almal, alles Afrikaans, ons is super skepties oor so iets. Maar tog het ek geweet ek moet iets doen en ek het gekyk, die webinar gevolg is dit en ek gesien maar dit werk en ek het nog 'n webinar by gevolg en toe besluit ek ek gaan dit doen. Ek gaan inspring. Nou destyds het ek met die $300 begin en ja, baie mense sê hulle het nie geld nie. Dit is so, maar ek het goeders in my garage verkoop wat ek nie meer nodig het nie. Hulle sal nie glo baie nonsens daar is wat jy kan verkoop nie. En ek het daarmee begin. En dit was so verligting want die program is so beginnersvriendelik, dit is eenvoudig, dis maklik en ek het net stap vir stap gevolg. En omdat ek commit het en die program gevolg het, kon ek op die ou end upgrade na die $900 toe. Mense, $900 is life changing. Ek het die een oggend wakker geword en in plaas van my wekker hoor ek net 'n ander snaakse ping. Ek is gewoond aan die ping nie en ek kyk $900 in my PayPal. Ek is soos what? Nou mense, om rofweg uit te werk met $900 so R15,000. Weet julle wat se verskil vir ouers is R15,000? Jy kan skoolfonds betaal, jy kan goeders koop, hulle rugbybal koop, jy kan nuwe skoene, klere, die hooks kan jy koop. Net omdat jy ja gesê het vir die program en van toe af toe rol dit. Ek het iets gesoek wat eenvoudig en maklik was want ek is 'n besige papa. Ek doen nog steeds 'n 9 to 5, maar ek sal nie sommer stop wat ek doen nie want ek het 'n passie vir wat ek doen. Maar ja, jy kan hierdie program doen tussen jou werk, tussen jou 9 to 5, omdat dit so maklik is. Jy hoef net 2 ure 'n dag te gebruik. En van 12 net, dit is net life changing. Ek hoef nie meer winkels toe gaan met 'n sakrekenaar nie, met 'n budget nie. Ek kan ingaan. Ek het nou eendag content gemaak wat ek in winkel stap, want ek kan vat wat ek nodig het sonder om eers op my app te gaan kyk, is daar genoeg fondse? Ek is klaar met dit. Ek hoef nie meer dit te doen nie. So ja, dit is regtig life changing. Ek meen, dit maak verskil aan families. Ek meen, almekaar, as ek 'n sale maak, dan weet ek, yes, hier gaan nog 'n familie. Hulle gaan regkom met hierdie program. En dit het vir my alles verander. Die hele lewe, my gesinslewe, alles het verander as gevolg van hierdie program. Ek ons vir net verloor. Ag, ekskuus Retief, my klink is nou verkeerd daar. Ek wil net sê ek love jou storie en elke keer as ek jou storie hoor, dan kry ek, my hart word so warm. Ek dink in my geval, ek was amper te skaam om my storie te vertel aan die begin, want ek het so gevoel ek stel my kinders te leer, want vir baie lank in my lewe, ek en Fransja het vir 'n hele paar jaar gegaan waar ons heeltyd op die broodlyn was. Ons kon nie met vakansie gaan nie. Ons kon nie stukkende goed regmaak nie. Ek het naderhand begin skaam kry om vir die kinders te verduidelik, ons kan nie hierdie doen nie, want ons kan nie vir die naweek weggaan nie. Ons gaan nie kan daai verjaarsdagpartytjie gaan bywoon nie, want dis te ver en ons kan nie nou 800 kilos ver ry om by oupa se verjaarsdag te wees nie. En maar dis net so, dit is soos jy sê, dis so onbeskryflike verligting as jy nie meer vir jou kinders daai verskonings hoef te maak om te kan sê, ons gaan hierdie naweek weg en ons gaan na oupa se verjaarsdag toe en moenie worry nie, ons gaan vir oupa 'n groot verjaarsdagpresent koop, want ons kan dit nou bekostig. Maar ja. En ek weet baie mense voel, okay, maar Retief, ek werk van 8 tot 5, hoe gaan ek dit inpas? So vertel net gou vir ons, hoe pas jy dit in jou dag in? Och, dis maklik. Ek sê is maklik, maar dit is reg maklik. In die oggende sal ek nou regmaak met die kinders hulle pap eet en hulle skool toe vat. En sodra ek hulle afgedrop het by skool, dan gebruik ek 10 minute, maak 'n video, maak content en dan gaan ek aan my dag. Lunchtyd, kom, gaan buite toe, doen 'n bietjie content, post dit. En na ure na werk doen jy jou derde content en jy doen jou training. En dit is so maklik en gerieflik. Dis nie iets wat jy hoef te gaan sit en neerskryf en gaan swat en alles nie. Nee, dis alles lekker in videoformaat. So dit maak dit maklik vir mense wat nie wil in bladsye sit nie. Jy is so lekker in hierdie interaktiewe program wat vir jou mooi wys. En dis basies elke dag. Dit voel nie vir my asof ek nog 'n werk moet gaan soek nie en dit voel nie vir my soos ek stres om hierdie ding nou te doen nie, omdat jy net 2 ure 'n dag nodig het. Die program wys vir jou elke dag presies wat jy moet doen. So dis nie dat jy moet wakker word en o, vrek, wat doen ek nou nie. Nee, dit word vir jou gewys en dit pas perfek vir enige pa of ma wat 'n 9 tot 5 het. Daar sê, en ek so bly jy sê dit, want toe ek meen, toe ek ook begin het, ek sou regtig nie hierdie tipe geld kon gemaak het as dit nie was vir Michelle wat ons hand vat en vir ons leer en vir ons lei nie, want ek sou dit nooit self kon uitfigure nie, nooit nie. Ja, en jy het 'n baie goeie punt ook daar genoem en ek voel dit is ook so. Jy skep jou eie bonus en jou eie salaris. Ek weet soveel mense, ouers veral ook, wag vir die einde van die maand of van die jaar en hoop, oh man, gaan ons hierdie jaar bonus kry of hopelik kry ons 'n verhoging wat miskien bo inflasie is. En ek hoef nie daar te worry nie. Ek sien mense om my stres daaroor, maar ek sê vir hulle, wees rustig. Ek maak my eie inkomste, ek maak my eie bonusse en ek doen dit in 'n weeklikse basis, selfs op 'n daaglikse basis. Dit is nie moeilik nie. Dis net dat jy moet commit en die program volg stap vir stap en dan sal jy suksesvol wees. Net so. Retief, baie baie dankie. Wat 'n groot inspirasie. Dankie. Nee, is 100% net en dankie julle vir my genooi het. Ja, wat 'n voorreg. Julle, baie baie dankie, Retief. OK, nou net soos Retief nou gesê het, jy leer stap vir stap. Nou jy bemark jou produk op sosiale media en jy gaan leer om jou eie styl te vorm. Nou ek het so 'n stukkie goeie nuus. Jou inkomste is nie meer beperk tot jou dorp nie, want jy kan op TikTok, Facebook, Instagram en YouTube bemark. En ons weet baie mense sê altyd, OK, hoe doen ek dit? Wat kan jy alles doen? Op sosiale media bemarking kan jy face-to-face kamera video's maak as jy wil, B-roll video's, praat en B-roll kombinasie video's, jy kan carouselplasings doen, jy kan quotes en inspirasieplasings doen, jy kan storie vertelplasings doen, jy kan advertensies skep of jy kan live gaan. En moenie skrik nie, jy hoef nie al hierdie goed te doen nie. Jy ontwikkel jou eie persoonlike handelsmerk en jy ontwikkel ook jou eie persoonlike styl van bemark. En ons wil gou vir jou wys, as jy vanaand voel, maar ek wil nie video's, nou Retief maak video's. En hy's baie goed daarmee. Hy het geleer om dit te doen en dis nogals oulik hoe en soos hy sê, hy doen dit baie vinnig. En maar almal van ons is nie noodwendig wil graag video's maak nie. So as jy nie jou gesig wil wys nie, dan het ons 'n wonderlike oplossing vir jou. Maar ons gaan gou vir jou wys hoe om 'n faceless advertensie te skep met AI en dis eintlik baie vinnig. En ons het vir Jolanda Nel en sy doen al geruime tyd doen sy faceless bemarking en facebemarking. Sy doen iets van almal, maar ek wil haar graag aan julle voorstel en sy gaan gou vir julle 'n amazing ding wys. En dis om jou eie faceless advertensie te create met AI. Kyk gou-gou hoe maklik is hierdie. Jolanda, is jy daarso? Hallo, Renet. Ah, jy. Julle my hoor, ek sien die Wi-Fi plaas so 'n bietjie, hy gooi so 'n bietjie notifications uit. Ons hoor vir jou duidelik. As sy. Hallo, julle almal. So ja, dankie, Renet, vir hierdie geleentheid om bietjie met almal te gesels. So ja, so almal, ek is Jolanda Nel, ek is 'n boervrou en tuis bly mamma hier uit die warm Bosveld in Thabazimbi, maar ja, dis nou winter, so nou is dit 'n bietjie koud. Ja, ek het so 17 maande terug my besigheid begin en ek kan net nie dink nog glo ek is waar ek vandag sit nie. Ek is verstom in wat 'n inkomste ek maandeliks inbring vir ons hier op die plaas ekstra en al die gaatjies wat ons kan toestop en al die lekker dinge wat ons kan doen wat ons vir altyd maar so op die agter ons gery het. Jy kan nie altyd alles doen wat jy wil doen nie, maar nou kan jy, want jy het ekstra inkomste. So ja, soos Renet gesê het, het sy ek gaan net gou my screen share vir julle dat julle net kan sien. Hy wil nou nie my screen share hier nie, net. Net wag, gaan hy nou. Entire screen. Sy. Kom ons kyk gou. Hy behoort nou op te kom. Hy gaan nou net 'n bietjie stadig. Ja, sy. So julle, kom ons begin nou by daai een wat julle nou almal gesien het. Ek hoop hy lyk reg. So ja, soos ek nou gesê het, ek het 'n ruk terug het ek begin faceless bemarking bietjie ondersoek omdat ek so behoefte gehad het om bietjie iets anders te probeer en ja, ek was verstom daarin en dis baie lekker en dis eintlik heel eenvoudig en maklik en jy hoef nie jou gesig te wys nie. So dis die lekker deel van faceless bemarking. So vanaand wil ek so bietjie met julle gesels ook oor net gou hier kyk julle, ek sien hierdie ouetjie wys nie so mooi nie. Is hy full screen? Ah, sy. So vanaand wil ek gou-gou met julle ook net so 'n voorstel maak. Renet het net nou vroeër gepraat van die aanlyn klaskamer en ek wil julle ook net so 'n bietjie aanmoedig om daai aanlyn klaskamer te join, daai 7 dag verniet trial te gaan uittoets, want jy gaan verstom wees as jy daar binne kom en jy kan sien hoe verdien ons almal geld aanlyn en hoe maklik dit is en daar gaan jy ook die faceless afdeling kan kry waar daar reeds training is en modules in is wat vir jou gaan wys hoe kan jy hierdie besigheid doen sonder om jou gesig te wys as jy een van daai mense is wat daai behoefte het. En jy kan 7 dae verniet daarin inkom en alles kom uitkyk. So ek por julle ook aan vanaand, as jy nog nie op daai aanlyn klaskamer, A-span klaskamer is nie, gaan vra jou bemarker vir daai link en kom op daai klaskamer vir daai 7 dae en kom koekeloer wat ons daar binne doen. OK. So hoekom faceless? Hoekom wil mense faceless gaan? Hoekom wil jy nie jou gesig op sosiale media wys nie? Dit gaan maar oor die privaatheid, om minder bang om te begin, want jy hoef nie so bang te wees om daai eerste video's te maak nie. Dis baie makliker vir besige roetines en besige dae, want dis content wat jy vinnig kan create, op jou foon stoor en enige tyd gebruik. En jy is dalk bang vriende en familie sien jou. Ek was ook een van daai in die begin wat niks oor geweet gehad het mense moet my eintlik sien nie. So ek het heel nuwe accounts en goed gaan begin. En dit werk great vir introvert mense en dit bou 'n sterk brand vir jouself deur faceless. Faceless bemarking is 'n goeie beginpunt vir jou aanlyn besigheid, veral as jy regtig nog onseker en bang is. In begin faceless en leer en bou jouself op om dan later face forward te gaan. Nou face forward is daar waar jy dan daai video's begin create van jouself. As jy daai guts begin kry, jy gaan groei, want almal van ons groei in hierdie besigheid. Ek het ook begin waar daai video's baie moeilik was, maar gegroei in dit waar dit nou vir my tweede natuur is. Faceless bemarking gee jou die kans om aanlyn te groei en inkomste te bou op 'n manier waar jy gemaklik voel. En dis seker die lekkerste deel, om te weet jy kan faceless bemarking doen en jy kan gemaklik voel in dit wat jy doen. Jy hoef nie bang te wees vir enige iets nie. So ChatGPT is 'n AI hulpmiddel waarmee jy gesels soos jy met 'n persoon, jou beste pel, sal gesels. Kyk, ek en ChatGPT is die grootste vriende ooit. ChatGPT is 'n upgrade van ons ou wêreldspektrums en Google af. As jy nou dit nog nie 'n ChatGPT app op jou foon het nie, nee, dan is jy outdated, want ek het klomp wêreldspektrums en ensiklopedieë hier in my boekrak, nee, maar as ek nou vir ou ChatGPT, nee, dis baie makliker om daar met hom te kan gaan gesels en al die inligting by hom te kry wat jy nodig het elke dag. En dis 'n veilige app, jy hoef nie te worry oor hom nie. Nou so vandag gaan ek gou-gou op ChatGPT vir hom. Ek gaan vir julle gou wys hoe maklik werk hy, né? So ek gaan gou ingaan op ChatGPT, fisies ingaan, en ek gaan nou vanaand sommer net eenvoudig iets doen. Ek het vir hom gesê ek is op soek na 'n idee vir aandete. Ek het die volgende produkte in my huis. Ek het maalvleis, ek het uie en tomaties, ek het green pepper, ek het rys, ek het soppoeiers, ek het knoffel, Worcestersous, spices en wortels, né? Nou ek gaan na ChatGPT toe gaan en nou letterlik vir julle wys hoe oulik werk hierdie app. So ons gaan nou 'n bietjie daarop ingaan. Ek het nou reeds al vooraf nee, wag, ek jok, ek het nog nie. Eers gaan ek daar ingaan, ekskuus julle, ek moet hom net gou gaan kopie. Gee my net 5 sekondes. Nou wil hy nie daar in nie. Gee my. Ai, ekskuus julle, die sein is, lyk my, so 'n bietjie plarig hier by ons. Kom ons kyk of hy ingaan. Okay, gaan nou, gee my net 5 sekondes, julle, want hy moes hom nou. Okay, kom ons gaan maar terug eers soontoe. Ek gaan nou gou-gou. Kom nou. Ja, sy. Ekskuus julle, ek moet net gou hier ingaan. Ja, hy wil net. Okay, ek gaan nou maar gou vir hom hierso fix, want hy wil nou nie saamwerk vandag nie. Help my met 'n resep vir aand. En hy praat Afrikaans ook, indien julle gewonder het. Ete. Ek het maalvleis, Okay, ek het nou eenvoudig die ding vir hom hier gesê, in ChatGPT ingegaan en vir hom gesê, ek help my, ek het te soek 'n resep vir aandete. Ek het maalvleis, uie, tomaties, aartappels, wortels, spices en soppoeiers. En nou hier gaan hy vir jou nou 'n klompie verskillende resepte gee. Hy gaan vir jou stap vir stap verduidelik hoe om dit te doen, wat jy doen. Dis nogal super amazing. So hier gaan hy vir jou 'n maklike maalvleispot gee. Hy sê vir jou 500 gram maalvleis, jou ui, jou tamatie, jou spices van jou keuses, jou soppoeiers. Hy gaan vir jou sê hoe moet jy dit braai, wat moet jy doen. Hy gaan vir jou sê bedien met rys, pap of brood. Heel eenvoudige, oulike maniere van ChatGPT gebruik. So as jy sekere goed in jou koskas het en jy's nie seker wat maak jy vir aandete en dan gaan jy ou ChatGPT toe en jy sê vir hom, "Luister, hierdie is wat ek het. Ek soek gou 'n vinnige resep vir aandete." Kom ons kyk dit gou. Renet? Is jy nog daar? Ek is hier, Jolanda. Ja, ek weet nie, hierdie ding sukkel vanaand bietjie by my kant. Ekskuus, ek weet nie, ek dink is die sein wat pla. Gaan net hier uitgaan. Don't worry. Hy maak julle, soms so. Ekskuus julle. Ja. Ek sien hy wil nie vanaand so lekker saamwerk nie. So ja, dit is nou heel eenvoudig hoe om op ChatGPT in te gaan en vir hom enigiets te gaan vra. Jy kan vir hom letterlik ook gaan vra, "Wat is die afstand van Thabazimbi na Pretoria toe?" en hy gaan dit vir jou gee. Jy kan vir hom vra, "Wat is die beste pad om te ry en hy gaan dit vir jou gee. Hy gaan selfs vir jou opsies gee waar jy kan ingaan en kaarte gaan kyk en allerlei ding. Hy gee ook vir jou links na YouTube video's toe en goed. Dis 'n regtig maklike app en die lekkerste deel van, hy praat Afrikaans. En dit is dis seker vir my die lekkerste deel om hom te gebruik, want ek verstaan hom en hy verstaan my. So julle, ek gaan dan nou vandag vir julle ook nou wys hoe jy op ChatGPT 'n advertensie kan maak vir digitale bemarking faceless. So totaal en al heeltemal faceless. Jy gaan daai grafiese ChatGPT advertensie vat en jy gaan na ChatGPT toe gaan. Jy gaan vir hom sê wat jy soek en hy gaan vir jou letterlik daai advertensie maak stap vir stap. So julle moet my nou net 'n kansie gee dat ek gou hier ingaan. Weer eens by ChatGPT. Ek wil net 'n nuwe chat begin dat ons nou nie sy kop te mekaar maak nie. En kom ons kyk gou. Koop my die regte goed. Ek dink dis myne die. En sy. Okay. Ek het nou vooraf reeds vir ChatGPT bietjie gaan beskryf wat is my niche, wat is my brand, wie is ek? Ek het 'n klomp vrae geantwoord wat ek het, wat ek vir hom uiteen gaan sit het wie en wat ek is. So ek het nou gaan nou hier letterlik vir hom vra nadat ek hierdie gepaste het wat ek reeds gehad het, gaan ek nou vir hom hier vra: "Sal jy asseblief vir my 'n grafiese foto advertensie maak volgens my beskrywings hierbo?" So ek het nou letterlik in hom ingegaan. Ek het al my inligting daarbo vir hom deurgegee. Waarvoor staan ek? Wat is my kleurskemas? Wat is geniet ek? Wat is vir my mooi? Wat is my lewensuitkyk? En al my inligting het ek hier vir hom gegee. So ek het nou vir hom gevra, maak asseblief vir my 'n ChatGPT AI grafiese advertensie uit die inligting wat ek nou vir jou hierbo gegee het. Julle, dit is so eenvoudig en maklik, né? En hy gaan vir jou die oulikste advertensie gee. Jy gaan verstom wees as hy jou eers leer ken vir wie en wat jy is en jy elke dag met hom werk, begin hy dit al hoe meer ouliker en ouliker doen. Ek sal byvoorbeeld vir hom gesê het, ek is 'n plaasvrou, ek hou van windpompe, ek hou van berge, ek hou van strome, ek hou van skape, ek hou van al hierdie mooi plaasdinge, en hy gaan hom uniek maak presies nou soos hy hier gemaak het. Kyk nou net hier. "Vanuit my plaaslewe bou ek meer vryheid vir my gesin. Faceless aanlyn bemarking vir mammas en boervroue. As jy ook is moeg is om net te oorleef, ekstra inkomste wil bou, meer tyd saam met jou kinders wil leef, vanuit jou gewone lewe wil werk en iets nuuts dan wil probeer, dan is daar hoop vir jou ook." Hoe oulik is dit, nê? Nee? En hy gee vir jou jou CTA onder: "Stuur vir my hoop vir meer inligting." Nou dis hoe eenvoudig dit is om hierdie aanlyn besigheid te doen, faceless, waar jy letterlik advertensies kan maak op 'n AI app soos ChatGPT volgens jou niche, volgens jou brand, volgens wie jy is. Ek dink nie daar's 'n makliker manier om dit gedoen te kry nie. Renet, is alles nog reg daar aan jou kant? Hallo. Perfek. Okay, dit is baie mooi. Ja, so julle, dit is regtig eenvoudig en maklik om op ChatGPT, en jy kan vir hom letterlik enigiets gaan gee. Ek maak daagliks vir ander mense, help ek ook met advertensies maak, en dit is vir my so lekker om te kan rondspeel en jy gaan letterlik sit iemand se storie in hierdie app en jy kry iets uniek soos hierdie. Nou hierdie spreek so tot my hart en so tot my menswees en dis net omdat ek vir hom 'n bietjie inligting gegee het, vir hom gevertel het wie is ek, waarvan ek hou, waarvoor staan ek, en dan gooi hy vir jou hierdie amazing advertensie uit. So ja, ek sê altyd vir almal, as jy bang is en jy's onseker en jy wil regtig net iets nuuts probeer en jy wil regtig hierdie besigheid begin, maar jy is net regtig te bang om jou gesig te wys, dan begin faceless. Begin dit totaal en al faceless. Gebruik apps soos ChatGPT om jou te help om grafiese advertensies te maak. Jy gebruik jou eie kleurskemas, jou eie agtergronde, alles wat uniek is aan jou. Dit word geskep volgens jou wat persoon is. Ek sê altyd, wat is jou hobbies? Wat is jou Jou goed wat jou hart laat warm klop. Al daai goed gee jy vir hom en hy gaan vir jou iets uniek skep. Want onthou net, jy is nie enigste persoon daar buite wat hierdie tipe hobbies het, hierdie tipe kleurskemas het, hierdie tipe, soos myself, windpompe, skape en daai goed nie. Jy gaan iemand se aandag trek deur net so advertensie. En dit werk pyp op Facebook, Instagram, selfs TikTok platforms en dis regtig maklik en vinnig om te skep. So, hier het ons nou klaar gedoen. Okay, hier is nou een wat ek gister ook geskep het as 'n voorbeeld. Is jy moeg om te oorleef? Dis presies ook volgens wie en wat ek as persoon is. Daar is 'n beter lewe vir jou en jou gesin. Werk van die huis af, meer tyd vir jou gesin, ekstra inkomste vir jou drome. Leef met hoop en vry om. Nou moet ek net kyk, waar is ek nou? Oei, hierdie ding pla my vanaand julle. Ekskuus daarvoor. Sy. Kan julle my nog hoor? So ja, so dis so eenvoudig en maklik soos dit. Ek hoop nie ek het te vinnig daardeur gegaan nie. Die sein pla regtig, so jammer daaroor. So ChatGPT is hierdie amazing app. En as ek nou dink, ek het 17 maande terug het ek nie geweet van ChatGPT nie. Ek het hom leer ken toe ek hierdie besigheid gekoop het en in my training leer hy jou van ChatGPT en ek download hierdie app waarvan ek is tel nie. Naas my man is hy my beste vriend, want hy weet alles van my af. Ek kan enige tyd, ek het vanmiddag vir hom gesê, ek is nou moedeloos met jou, want ek sukkel. Hoekom help jy my nie wat soos ek wil hê nie? En dan sal hy nog vir jou sê, "Ek is jammer, Jolanda, kom ons probeer weer." Dis hoe lekker ChatGPT is. Julle, en Faceless is een van daai goed wat jy kan vandag jou besigheid begin. Jy kan hom skep, jy kan hom begin opbou en ek waarborg jou, binne 'n maand of 3 gaan jy die guts hê om face forward te gaan. Jy gaan almal se lekker video's sien op sosiale media en gaan dink, "Kom ek try dit ook maar." Ek meen, ek was daai een wat baie skepties was. Joh, daai eerste video's was vir my verskriklik moeilik. Ek meen, ek het meer gehuil as wat ek geprobeer video's maak het, want dit was glad nie wie ek was nie. Maar die Faceless was 17 maande terug nie so wow opsie nie. Ek meen, met die nuwe bundle pack wat jy nou kry van die Legacies, kry jy nou die AI wat jy ook leer Faceless doen en al daai goed doen. So jy ek het nie al daai ons het nie al daai goed 17 maande terug gehad nie. En nou het julle dit. Julle het dit. Julle het die bundle pack wat julle mee ook kan begin, wat AI gedrewe is, wat jou al hierdie inligting gee en jou help om Faceless content te create. So ek sê net, moenie wag tot môre of oormôre nie. Begin vandag. Bou jou besigheid op Faceless en bou dan vorentoe om daai gesig van jou daar op sosiale media iewers te wys. Oh, dankie, Jolanda. Dit was uitstekend. Net. Ek is bly so, ek jammer vir die bietjie deurmekaarheid nou. Nee, Wi-Fi is baie keer net nie stabiel nie. Wat 'n pragtige, pragtige advertensie wat jy daar vir ons gebou het. En joh, al hierdie het ons geleer met die Legacy Builder program. Michelle leer vir jou en in die $1400 program, presies soos Jolanda sê, leer jy om AI te gebruik. Julle, dit is fenomenaal. Maar ek wil gou vir julle wys waar kry jy vir Jolanda ook as jy haar soek en wat gebeur in ons Afrikaanse klaskamer. As jy nou vir ons kom kuier, as jy jou 7-day free trial nou gebruik en jy kom kuier in ons klaskamer, is hier 'n klomp modules. Nou as jy afbeweeg onder toe, is daar 'n module. Daar, jy gaan vir Charmaine kry daar binne in Canva. Jy gaan vir Marike Ellis kry daar binne in Hoe werk my stelsel en jy gaan vir Jolanda kry hier binne in Faceless Marketing. Daar is nog 'n klompie inligting vir jou hoe om Faceless te bemark en Face te bemark. Kyk vir William hierso. William is een van die pensionarisse in ons klaskamer en hy is amazing. Kyk hierdie mooi voorbeeld van sy advertensie wat hy ook gemaak het. Hy het ook AI gebruik om daai advertensie te maak. So hier binne-in kom leer jy al daai goeders, maar in jou Legacy Builder program, dis waar die goue skinkbord vir jou gedek word, want daar leer Michelle vir jou die beste van die beste metodes om te begin met jou bemarking. So julle, dit is amazing. OK, nou gaan ons gou 'n bietjie gesels oor, kom ons gaan gou 'n stap verder. So moenie bekommerd wees oor jou bemarking nie, want jy leer dit en jy groei. Soos Jolanda sê, 17 maande gelede het sy nie mooi, of hoe, ek kan nie onthou hoe lank terug is dit nie, Jolanda, maar daar het sy nie geweet om al hierdie te doen, hierdie selfde met my. Jy word 'n nuwe mens, want jy leer. Jy skep vir jou jou eie bemarkingsstyl met die inligting wat jy kry, die opleiding, en jy besluit hoe jy gaan bemark. Nou, jou droominkomste is in jou bereik, want jy verdien per transaksie. Onthou, ek kan dit nie genoeg sê vir jou vanaand nie. Imagine hoe voel dit om op 'n weeklikse basis kontantvloei in te kry in plaas van net op maandeinde. Jy moet net jouself opstel vir sukses. Dis so maklik soos dit. En wanneer jy meer tyd het vir jou familie en jy word per transaksie betaal, kan jy weer begin droom, nê? Nee? En in hierdie stelsels als klaar vir jou gedoen. Al hierdie goed gaan jy leer. So nou die laaste vraag. Hoeveel wil jy verdien per transaksie? Want as jy byvoorbeeld op hierdie $1400 program 4 kliënte het, het jy al klaar R92 000 gevra. Nou weet ek die meeste van julle vra, okay, hoe werk belasting op 'n dollar inkomste? Wat maak 'n ou nou met belasting? Nou, ek gaan gou vir Charlene Kroukamp vra. Charlene is 'n boekhouer en sy het haar eie besigheid. En sy is ook beskikbaar vir jou as jy hulp nodig het, en ek gaan later ook vir jou wys presies waar kan jy vir Charlene kry. Sy is binne in ons klaskamer. Maar kom ons vra gou vir Charlene om met ons te gesels oor belasting. Charlene, is jy daar? Charlene, ek het vir jou. Charlene, ek het jou. Kan jy my hoor? Jou hoor. Oh, fantasties. Hallo, Charlene. Hi. Ek het nou amper gedink ons het jou verloor. Ek is baie bly jy's hierso. Charlene, ek gaan gou jou slideshow vir jou oopmaak. En terwyl ek jou slideshow oopmaak, sal jy net so 'n bietjie vir ons vertel van Charlene? Hallo julle, okay, ja, ek is, soos net gesê, ek is Charlene, ek is 'n accountant. Ek doen al vir baie jare accounting en tax. En ja, ek gaan vanaand nou net so 'n bietjie met julle gesels oor die basics van accounting en tax en spesifiek, ja, hoe dit dan nou sal werk vir die aanlyn inkomste en hopelik 'n paar van die vrae wat daar gereeld is dalk kan beantwoord. Okay. Kan jy my skerm sien, Charlene? Ja, ek kan. Dankie. Okay, die eerste vraag wat ons baie kry is, wanneer moet jy begin om inkomste te verklaar? So alle inkomste moet van dag 1 verklaar word. So dit beteken jy moet begin boekhou van dag 1 af, so met jou eerste transaksie al. So en dan jou belasting wat betaalbaar is, hang af van jou totale inkomste vir die hele jaar, so al jou tipes inkomste saamgetel. Dit hang ook af van jou belastingkoers volgens SARS se belastingtabel en dan jou toelaatbare besigheidsaftrekkings. So jy moet van die eerste dag af net begin rekord hou. As jy reeds 'n salaris verdien en die besigheid as 'n ekstra inkomste doen, so dan as jy dan reeds voltyds vir 'n werkgewer werk vir 'n salaris, dan word jou aanlyn inkomste by jou totale inkomste gevoeg. Jou werkgewer trek reeds belasting in die vorm van pay as you earn af van jou salaris en hulle betaal dit oor aan SARS maandeliks. Maar daar word nie outomaties belasting afgetrek van jou aanlyn inkomste nie. En daarom moet jy dit self verklaar aan SARS. So SARS kyk dan, soos ek genoem het, na jou totale inkomste van alle bronne vir jou hele finansiële jaar om dan jou belasting te bepaal. Hoe werk belasting op my dollarinkomste? So daar is geen direkte belastingimplikasies nou omdat jy in dollars verdien nie. SARS kyk steeds na jou randbedrag. Die Legacy Builder pakkette se pryse is in dollars, maar jy gebruik mos tools soos Google of Ayanda om die dollars oor te sit in rande wanneer jy dit vir jou kliënte aanstuur. So jou kliënte betaal die randbedrag in jou bankrekening in en PayPal transaksies word ook outomaties oorgesit in die randbedrag. So jou besigheid hardloop in rande, jy prys dit net in dollars. Wat is die verskil tussen persoonlike belasting en om deur 'n besigheid te werk? So inkomste wat verklaar word in jou eie naam, word op die individuele belastingtabelle belas. en jou belastingkoers wissel afhangende van jou totale inkomste. Hoe meer jy verdien, hoe hoër is die belastingskaal. 'n Besigheid is heeltemal 'n aparte entiteit waar jy en die besigheid as twee aparte eenhede gesien word. En dit word ook beskerm teen mekaar se finansiële portfolio's. So jou naam is ook beskerm, want hy is geregistreer, en die besigheid word dan opgebou as 'n bate. So dit het ook 'n vaste belastingkoers en maar nou saam met dit is daar ongelukkig ook dan nou addisionele admin, compliance en verpligtinge. Die wins behoort aan die entiteit. So as jy dan die geld later in jou persoonlike naam wil uitneem, is daar net bietjie meer beplanning wat nodig is en dan moontlike addisionele belastingimplikasies. Maar so moenie oorhaastig wees om net sommer 'n besigheid te registreer nie. Begin eers net in jou eie naam. Voorlopige belasting. So dit is nie 'n addisionele tipe belasting nie. Dit is net vooruitbetaling van jou belasting. Die aanlyn inkomste wat jy self moet verklaar, word met tye, veral in die middel van die jaar dan nou, geskat om jou jaarlikse inkomste, jou uitgawes en jou wins dan te bepaal. Jy betaal belasting op die wins, so nie op jou inkomste nie, maar jou wins in twee betalings deur die jaar. So die belangrikste ding om te onthou met belasting is: dink van dag 1 af prakties oor dit. Beplan daarvoor, hou rekords en ken jou wins en dan sit maandeliks geld op sy vir jou belasting sodat dit jou nie onkant vang nie. Want belasting is 'n normale deel van besigheid. So ek sal ook voorstel, dan sit so 20 tot 30% van jou wins, nie jou inkomste nie, jou wins op sy vir jou belasting sodat jy reg is vir SARS. 'n Individu se finansiële of belastingjaar hardloop dan van 1 Maart tot 28 Februarie en jy dien jou voorlopige belasting twee keer per jaar in, soos ek genoem het, in Augustus en dan in einde Februarie. Jou finale belastingopgawe indiening, wat ons dan nou sal noem tax season, is van Julie tot Oktober elke jaar. So enige belasting wat jy dan reeds betaal het, met jou voorlopige belastingopgawes, word afgetrek van daai finale belastingopgawe. Moet iemand 'n besigheid registreer om aanlyn inkomste te verdien? Hierdie een gaan hand aan hand met die vorige besigheidvraag en die kort antwoord is nee. Jy kan eers in jou persoonlike naam begin, maar jy moet die inkomste net steeds ten volle verklaar en jy moet die goeie rekordhouding is dan net baie belangrik van dag 1 af. So maak twee aparte bankrekeninge oop. Een gebruik jy net vir jou besigheidstransaksies en moenie persoonlik en besigheid meng nie. Die ander een is vir jou belasting wat jy op sy sit om te betaal aan SARS. Ek dink daar moet jy 'n 30 dae vaste rekening oopmaak. Daar verdien jy darm bietjie rente op en dan is dit nie so maklik om geld te onttrek uit hom uit nie. Dan kan jy vir jouself geld oorplaas of 'n salaris vat en dit oorbetaal na 'n ander bankrekening wanneer jy dan van die winste wil gebruik vir jou persoonlike gebruik. Hoe werk rekordhouding en wat moet ek alles stoor? Die kort antwoord daar is net ook alles wat jy kan. So gaan maak 'n folder met subfolders, gaan doen dit in Dropbox of Google Drive en gaan save alles wat jy kan daarin. En gaan save ook elke einde van die maand jou PDF bankstaat. As die bank dit nie vir jou stuur nie, gaan log in jou banking app en gaan download hom. En dan gaan download ook elke maand al jou transaksies van jou bankrekening af en export dit na Excel of 'n CSV file toe. Veral as jy nie van die begin af 'n program soos Xero of Sage gebruik nie en jy wil dit in Excel doen. Dit maak net dinge baie makliker en dit gaan jou baie kopseer en koste spaar as alles reeds in 'n Excel formaat is. Hou bewyse van jou inkomste, al is dit 'n screenshot as jy dan nie fakture uitmaak nie. En dan alle fakture en strokies van jou besigheidsonkoste moet jy ook hou. SARS vereis dat jy die dokumentasie vir 7 jaar moet hou. Watter uitgawes mag ek aftrek? So die definisie van besigheidsuitgawes is uitgawes wat direk verband hou met die verdien van jou inkomste. So vir 'n legacy builder tipe besigheid is dit goedjies soos telefoon en internetkostes, rekenaars, sagteware en subskripsies en al daai tipe uitgawes. Jy kan onthaaluitgawes ook aftrek, maar wees versigtig, moet dit nie misbruik nie, anders gaan SARS daarna kyk. En dan wees ook versigtig vir kantoorgebruik. Daar is 'n formule nodig vir dit. Praat met jou accountant, vra dat hulle jou help om dit te bereken sodat jy daar daarom ook daai aftrekking kry om jou wins te verminder en dan dan nou maar op jou belasting te kan spaar. So ja, dit is dan nou dit van my af. As ek net kan sê, moenie paniekerig raak oor belasting nie. Dit help om te beplan van die begin af. En as jy onseker is, vra vir advies, kontak jou accountant. Belasting is 'n baie normale deel van besigheid. En ons het ook 'n Excel template wat ons beskikbaar stel wat julle welkom is om te gebruik, veral as julle dit dan nou in Excel wil doen en nie van die begin af op Xero of Sage te doen nie. So ek dink hy is op skool beskikbaar, anders kan julle my kontak en dan kan ek dit net aanstuur vir julle. Oh, baie baie dankie, Charlene. Dit was nou 'n deeglike verduideliking gewees. Baie baie dankie. Sjoe, dankie vir die voorreg. Ek wil gou vir julle wys, ek is baie baie opgewonde om hierdie gou vir julle te wys. Binne in ons klaskamer het Charlene vir ons 'n verskriklike oulike ding gedoen. As jy in ons klaskamer ingaan, is daar 'n module wat sê inkomsteplan en by inkomsteplan gaan jy vir Charlene kry. En sy het vir ons 'n verskriklike oulike video gemaak met bietjie meer in diepte detail as jy meer detail wil weet. Hy's 33 minute lank en daar verduidelik sy nou vir jou baie mooi. Dan gaan jy ook haar kontakbesonderhede daar kry en kyk gou hier by belastingvoorbeelde. Daar het sy actually vir jou voorbeelde gaan wys en hoe dit gaan werk. So dit maak vir jou dit soveel makliker. So julle kan haar hier kry binne in die klaskamer. En Charlene is ook 'n legacy builder. So ag, nogmaals dankie, Charlene, is lekker om vir jou hierso te hê. So baie baie dankie vir dit. Julle, nou het ons darm 'n mond vol gesels vanaand. Dit was nou baie gewees, nê? Nee? So, okay. Laaste vraag vir jou nou. Watter een van hierdie transaksies is die ene wat vanaand vir jou voel, okay, dis moontlik? En onthou nou, jy kan klein begin, soos Retief ook genoem het, hy het kleiner begin en later ge-upgrade na sy $900 program toe. So jy kan begin met enige program. Wanneer jy upgrade, gaan jy net die verskil inbetaal en dan upgrade na 'n groter program toe. Jy kan klein begin en jy kan later groot eindig, maar gebruik dan jou wins om elke keer te upgrade. En onthou, ek kan nie hierdie genoeg sê nie. Die lekkerste deel is jy verdien per transaksie en jy bepaal jou droominkomste. Jy gaan besluit hoeveel jy wil verdien. En as jy nog steeds wonder of hierdie vir jou gaan werk, dan is daai opsie: kom kuier in ons klaskamer saam met ons en kom doen daai 7-day free trial en kom doen die baanbreker kursus en kom leer eers nog 'n bietjie. En kom doen daai plan om jou eerste $100 te maak in 7 dae. As jy nie nou gereed voel om te begin met 'n program nie, kom doen die 7-day free trial en kom maak jou eerste $100, want jy kan dit gebruik om die launchpad te koop vir jouself, die $100 program. So nou wil ek julle gou uitnooi. Hier is die belangrike ding. Boek 'n Wi-Fi call, boek 'n video call met die persoon wat jou uitgenooi het vanaand nog of môreoggend, baie baie belangrik, sodat jy kan 'n inkomsteplan uitwerk, dat jy daai laaste vraag wil vra. Ek dink nie ek het al die vrae geantwoord nie, julle. So jy mag dalk nog vrae hê en jou bemarker gaan vir jou kan antwoord daarso. Maar hier is die laaste ding waarmee ek wil afsluit. Veg vir jou droom. Gisteraand het Ramona vertel die droom wat sy het en daar waar jy vanaand is, is daar ook 'n droom in jou hart. So wat ook al daai droom is, niks gaan gebeur totdat ons nie aksie neem nie. Ja, ons maak dit 'n gebedsaak, maar dis wanneer ons daai aksie neem, dis wanneer die dinge gebeur, want ons het ook talente en gawes wat ons moet ontwikkel. So beklei vir daai droom, make it happen, want dis moontlik en ons het hier 'n plan vir jou gegee wat ons ander klaar getoets het. So baie baie dankie, julle, dankie vir julle tyd. Dankie, Charlene, dankie, Jolanda, dankie, Retief. Julle was supersterre geweest. En mag julle nou lekker slaap vanaand en droom oor daai plan wat in jou hart is vir jou gesin om hulle vooruitgang te gee en ek hoop ons sien binnekort vir julle binne in ons klaskamer. Lekker slaap, julle, en dankie vir julle tyd nogmaals.